gebou is die Voortrekkersaal en binne gaan daar iets aan. Hierdie gebou was ons eerste NG Kerk op Uniondale. En toe het ons nou, toe die nuwe kerk begin het en jare daarna het ons nou dit oorgeskakel en ons het nou 'n werkskepingsprojek, Knip en Stik, wat ons hier begin. So sal jy my dalk hier kan rondwys? Ja, kom ek wys vir jou waar hulle werk. Lika, dis Yvette. Hallo Yvette. Hallo. Waarmee is jy besig? Ek is ook besig om die binnekant van die baadjie te maak. Want ons gaan dit binne in die baadjie insit om die baadjie dik te kry. Dan gaan die kinders in die winter koud kry. Ek sien. Lika, dit is Elna. Hallo Elna. Gaan kennis. Hoe lank werk jy nou al hier? Dis nou al 12 jaar. Naaldwerk is vir my baie goed om te doen, want het is lekker om jou eie klere te maak en te sien dat ander mense jou hande werk dra. So as jy by die straat afloop en jy sien die skoolkinders dra jou klere, voel jy seker baie trots? Ja, ek voel baie trots, want hulle is bly om ons jackets aan te hê en die tracksuits en alles wat ons vir hulle maak. Hoe is dit vir jou om op Uniondale te bly, so 'n klein dorpie? Vir my is dit baie lekker, want het is rustig hier en ons kan alles doen wat ons wil doen. So het is baie lekker om hier in Uniondale te bly. Oh, lekker werk. Dit is Madeleine. Hallo Madeleine. Hallo. Madeleine, waarmee is jy besig? Ek is besig om my naam hier op die lappie te brodeer. En hier sien ek hier is iets van die kerk. Weet jy, dit is voorskote wat die kerk vir ons gevra het om te maak vir die Karoo to Coast, wat 'n bergfietsmaraton is wat elke jaar van Uniondale na Knysna toe gaan. Nou maar goed julle, baie baie dankie. Ek het nog baie om te sien op die dorp, maar dit was lekker om julle te ontmoet. En alles van die beste, sterkte vir die toekoms. Dankie, goed gaan. Mooi bly julle. Bye. Die projek skep nie net geleenthede vir 'n paar vrouens nie. Mens kan die impak op die gemeenskap sien. Kinders wat hulle skoolpakke in die straat rondloop. Hallo. Kom binne. Dankie. Hallo. Hi. Ek is Johannes. Ek is Lika, aangename kennis. So is julle die mense van die Karoli handgemaakte seep. Kom ons gaan wys jou. Great. So Karlien, hierdie prentjies is baie opvallend, maar dit is wat julle gebruik op die seepies. Dis reg, ja. Hierdie is ons seepies. Dis die klaar produk. En ek maak basies die prentjies. Ons sit op elke seep 'n prentjie wat tipies is van 'n plek in Uniondale en rondom Uniondale. Kom ek gaan wys jou hoe maak ons seep. Ek sal graag wil sien. Dan sê Lika, dis nou waar ons seep maak. Oef, lyk ernstig. Ja. Ek gaan julle tweeetjies los dat julle nou lekker seep maak. Ek het nog 'n verrassing wat ek vir julle gaan regkry. En net vir ons 'n veiligheidsbril opsit. Oeh. En ek oor 'n reekse brildraad op, sit ek sommer hierdie skerm op. Lyk my seep maak is nie vir sissies nie. Ons het olie warm gemaak. Dit is palmolie, olyfolie en sonneblomolie. Sjoe, kyk hoe borrel dit. Dit lyk asof dit dik raak. Ja, dit is die idee. Ek gaan vir jou vra, as jy miskien net vir ons kan klits hierso. Okay. Voel soos koekbak eintlik. So is dit genoeg? Johannes, lyk dit reg? Ja, ons gaan net gou die lavenderolie bygooi. Okay, lekker. Ons maak 'n laventelseepie. Ons maak 'n laventelseepie. O, daar ruik ek die laventel. Jy sal sien die ding het soos 'n dik sous geword. Okay. So dan vat ons verder en dan gaan ons nou net in die gietstukke ingooi. Johannes, ek sien julle fabriek is hier in die huis. Werk julle van die huis af? Ja, ons werk sommer van die huis af. Kan jy in jou pyjamas hier kom staan? Ek kan. Gewoonlik maak ons Of 3 blokke of 6 blokke. Hierdie seep, na 2 dae lyk hy omtrent so. Hy is nou reg om uit sy mond uit te kom. En dan kan jy maar ons sny. En hy gly deur asof dit 'n sagte botter is. Ja, Lekker. Wow. Nee, wat ons nou doen is ons laat hom droog raak en ons sit hom basies nou in sy verpakkingsrak. Baie dankie Johannes. So kom ons gaan kyk wat se verrassing het Karlien vir ons. Daar sy, kom ons stap. Karlien, wat se verrassing het jy vir ons? Ek het vir julle prentjies op seep gesit met Denver en Valiant op. Sal jy dit vir hulle gee asseblief? Ek kan dit nie glo nie. Kyk hoe beautiful is dit. Kyk hoe lyk Denver. En Valiant met sy hoed. Baie, baie dankie. Dit was vreeslik lekker geweest en ek gaan nou 'n seepie gee vir Denver en vir Valiant. Ek dink hulle kort dit. En ja, kom ek gaan trek net gou hierdie overall uit. Mooiloop het 'n vakansie- en reisfotokompetisie waar reuse pryse gewen kan word. Besoek ons webwerf vir meer inligting en kom neem deel. SABC 2 bied van dese week aan een gelukkige mooiloopkyker die geleentheid om hierdie pragtige egte leersak te wen. Vir meer inligting besoek ons webtuiste mooiloop.tv of ons Facebook bladsy. Dis myne. Hey. Julle, ek het vir julle baie, baie spesiale presentjies, spesiaal uit Uniondale. Oh! No ways. Wie is hierdie ou by Denver? O, dis ek. Ons is Seepiesterre. Yes. Dis baie lekker. Nice, nee. So anders, hoe was dit vir jou? Wonderlik, het so 'n lekker dag gehad. Dit raak tyd om te waai. So ons moet gaan groet. Wat van ons stap vir Oulas 'n bietjie deur die strate? Ja, ons stap vir Oulas, dit sal lekker wees. Sê ons kom baie vir Uniondale. Ek vat my seepie. Ek vat my seepie. Hello gorgeous. In Denver. O, dis ek. As jy ooit weer van die noorde af see toe ry, moenie net verby Uniondale ry nie. Gaan loer in. Jy sal aangenaam verras wees. En wie weet, miskien selfs 'n aand of twee in een van die vele lekker gastehuise oorbly. Uniondale is regtig 'n aangename verrassing vir my. Ek gaan definitief weer terugkom. Ek was lanklaas so beïndruk met 'n klein dorpie soos Uniondale. Uniondale is eintlik 'n baie spesiale dorpie. Hier is kuns, hier is innoverende besighede en dit lyk vir my asof die mense regtig vir mekaar omgee. Uniondale is die onontdekte juweel van die Karoo. Kom kyk self. En weet julle wat? Dit spook nie regtig daar nie. Vra my. En dit was Uniondale. Ons groet tot volgende week, selfde tyd, ander plek. Mooi loop.